In die nuus vanaand, die staatsaanklaer advokaat Billy Downer bly 'n doring in die vlees van oud-president Jacob Zuma. Padveiligheid weer in die kollig met die Paasnaweek wat voorlê. En konstruksie begin uiteindelik by die Eerste Nasie Erfenis en Media Sentrum vir die Khoi en San mense. Goeienaand en welkom by die Afrikaanse Nuusbulletin. Nog 'n poging van oud-president Jacob Zuma om van advokaat Billy Downer SC ontslae te raak het misluk. Zuma se aansoek dat Downer van sy korrupsie en bedrogsaak verwyder word, is weer in die Pietermaritzburg Hooggeregshof van die hand gewys. Zuma het aangedui dat hy ook teen die uitspraak gaan appeleer. Die voormalige president staan saam met die Franse wapenvervaardiger Thales tereg op 16 aanklagte van bedrog, korrupsie, geldwasery en rampokkery. The application for the removal of Mr. Downer as the public prosecutor in the criminal prosecution of Mr. Zuma and Thales South Africa Pty Ltd is dismissed. Reasons shall be incorporated in my judgment. Met die uitspraak het regter Nkosi Nati-Chili koue water gegooi op Zuma se soveelste appelaansoek. Dit volg nadat Zuma se privaat vervolging teen Downer en die joernalis Karen Moon ook misluk het. Die gewese president het aangevoer Downer het na bewering privaat mediese besonderhede laat uitlek. In Desember verlede jaar het die appelhof beslis daar is geen redelike vooruitsig van sukses op appel nie. Die staat het die uitspraak verwelkom. We welcome the judgment, and obviously now we have to prepare and ensure that when the pre-trial conference takes place, there's a trial date that is set, so that finally we get to have our witnesses in the witness box, so that finally Mr. Zuma and Thales can respond to the allegations that we believe will sustain. Zuma se regspan het hul kliënt se voorneme rigbaar gemaak. Our lead counsel had indicated in court already that there are firm instructions to appeal the ruling. So definitely there will be an appeal on the ruling. 'n handjievol Zuma-ondersteuners met MK-drag het die verrigtinge bygewoon. Die korrupsieverhoor is tot die week van 10 tot 17 Mei uitgestel. Die ANC bevind hom in 'n ewige stryd teen twee wegbreekpartye. Een word gelei deur sy voormalige partypresident Jacob Zuma en die ander deur sy voormalige sekretaris-generaal Ys Magashule. Die MK-party het 'n groot aanhang in KwaZulu-Natal en Gauteng, terwyl Magashule se party, die African Congress for Transformation of ACT, steun in die Vrystaat geniet. Te midde van die stryd oor die eienaarskap van Umkhonto weSizwe, werk Zuma en sy voormalige bondgenoot Magashule onverpoos voort om die meerderheidsstem van die ANC af te breek. Die MK-leier het die politieke landskap geruk. Zuma het aan ondersteuners gesê dat MK nie meer 'n militêre vleuel is nie. Dit is nou 'n politieke party. Hy het gesê hulle sal nie 'n perd op saal wat hulle nie kan ry nie, maar een waarmee hulle vertroud is. Die ANC se sekretaris-generaal, Fikile Mbalula, het die partye daarvan beskuldig dat hulle saam met 'n regse mag saamspan om die ANC se getalle te verminder. Party spreading the untruth that currently the ANC is supposedly controlled by white monopoly capital and foreign forces. This is the same narrative the Guptas hired Bell Pottinger to promote and cause serious divisions in the movement and in society. The ANC has adopted very principled positions on major issues here at home and abroad. And this has pit our movement against the right-wing forces globally and domestically. Met die verkiesing op hande is daar aanduidings dat daar nie 'n enkel party is wat 'n volstrekte meerderheid stemme sal kan bekom nie. Meningspeilings dui daarop dat sommige provinsies deur koalisies regeer sal moet word. Die saak teen die twee broers wat verbind word met die moord op die kletsrymer Kenan aka Forbes
En Tebelo Tips Motswane is in die Manzini Landdroshof tot 9 April uitgestel. Die staatsaanklaer, Makebo Nkomalu, het aan die hof bevestig dat Suid-Afrika se uitleweringsaansoek ontvang is. Siyabonga en Malusi Ndemande staar aanklagte van moord, sameswering om moord te pleeg en poging tot moord in die gesig. Die twee broers het ongeërg toegekyk terwyl voorleggings ingedien is om die uitleweringsproses van stapel te stuur. Die staat het om uitstel gevra. He is intending to instruct senior counsel lordship outside the country, who will advise whether to oppose or not to lordship. Die broers se regsverteenwoordiger, Sivisonke Ngwenya, het ingestem dat die saak uitgestel word sodat die dokumente bestudeer kan word. Yes, Your Worship, and there is a need to go through the document with precision, Your Worship. Die broers se vierde verskyning is deur amptenare van Suid-Afrika bygewoon. 'n Prokureur van 'n beskuldigde wat in Durban verskyn het ook die verrigtinge bygewoon. From where I stand and from what I saw, the case is not strong enough to warrant further detention at this time. It's a matter for trial in any event ultimately. For these two gentlemen, I will know what the state stance is and what evidence they're going to bring to court only after we start our application. Die hof het ook toestemming gegee dat die broers se selfone, waarop daar tydens hul inhegtenisnemings beslag gelê is, tydelik in owerhede se besit kan bly. Regter Rata Mokgwatleng het tydens die Senzo Moyiwa saak in die Noord-Gautengse Hooggeregshof uitgevaar nadat beskuldige 1 se regsverteenwoordiger nie opgedaag het nie. Tulani Ngomezulu het eergister gevra dat die saak tot vandag uitgestel word sodat hy 2 getuies se getuienis kon hersien. Die regter het Ngomezulu gestrem nadat hy nie opgedaag of verskoning aangeteken het nie. Mokgwatleng was briesend toe dit aan die lig kom dat hy beskuldigde 5 se advokaat gevra het om vir hom in te staan. Advokaat Zandile Mshololo het geweier en botsende belange aangevoer. Die 2 getuies het in Ngomezulu se afwesigheid getuig. Die familie van 'n 3-jarige seentjie wat dood in die kattebak van 'n motor in Jan Kempdorp in die Noord-Kaap gevind is, soek antwoorde. Die kleuter het Saterdag saam met 'n 4-jarige seentjie vermis geraak. Hulle is maandagmiddag binne 'n skrootmotor by 'n buurman se huis gevind. Die 4-jarige het nog asem gehaal en sterk in die hospitaal aan. Die eienaar van die motor sê hy soek ook antwoorde. Die polisie in die Noord-Kaap het intussen 'n geregtelike doodsondersoek geopen en doen 'n beroep op enige iemand met inligting om na vore te kom. Jy is ingeskakel by die Afrikaanse Nuus op S3. Ons is net na die reklamebreek weer terug. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Die minister van Vervoer, Sindiswe Chikunga, het die nasionale Paasfees padveiligheidsveldtog op die N2 tolpad in Mkondo, Mpumalanga bekendgestel. Die N2 tussen Mpumalanga en KwaZulu-Natal is besaai met slaggate en moet dringend opgeknap word. Die nasionale pad is ook gereeld die oorsaak van padongelukke. Buiten die normale padgebruikers is groot steenkoolvragmotors 'n algemene gesig op die N2 tolpad onderweg na KwaZulu-Natal. Bestuurders sê die pad is sleg. Most of the accidents aren't people who are driving under the influence of alcohol. It's more just potholes. Verskeie godsdienstige groepe het 'n gebedsessie by die pad gehou voor die Paasnaweek. Volgens beamptes is spoedoortredings, uitputting en dronkbestuur van die redes vir padongelukke. Bestuurders is aangeraai om verkeerswette te gehoorsaam. It's very, very important for us to pray because we need God also to assist us in terms of minimizing the accidents on this place. Die departement van gemeenskapsveiligheid het meer sigbaarheid van verkeersbeamptes op paaie beloof. What some of the drivers are doing, they don't obey, following distance, and that causes a lot of accidents. Die vervoerminister, Sindisiwe Chikunga,
erken dat die meeste paaie in die provinsie in 'n haglike toestand is. Sy sê egter planne vir opknapping is onderweg. What should now happen is the actual reconstruction of the road, because indeed I agree it is bad and it does not reflect the good roads of Sanral. Meer as 200 noodlottige ongelukke is tydens Paasfees verlede jaar aangemeld, 'n 33% toename vanaf 2022. Die staande komitee oor openbare rekeninge skoor is verheug oor die vordering wat gemaak word met die herwinning van spoorweginfrastruktuur wat weens vandalisme en onwettige besettings verlore gegaan het. Skoor het 'n oorsigbesoek gedoen aan Kaapstad se sentrale spoorlyn wat sedert die uitbreking van die COVID-19 pandemie buite werking is. Duisende mense het die passasieragentskap se spoorlyn by veral Nyanga en Philippi beset. Die informele nedersettings op die spoorlyn het die pendelspoordiens lam gelê. Sowat 890 plakkershuise is na 'n nabygeleë perseel verskuif as deel van die geleidelike oopstelling van die spoorlyn. The fundamental issue is that you had an illegal occupation of the central line arising out of a rogue decision by the then PRASA board to actually terminate the security contract, which then made vulnerable the central line. PRASA beoog om die spoordiens teen einde van jaar ten volle te herstel. We are at Kailicha station now because PRASA has started work from Krizani towards Philippi, and now we have another team that started work between Nyanga and Philippi. Intussen eis die plakkers wat verskuif is, dienste. Yeah, we're struggling to get water because City of Cape Town was not cooperative at first, but we had to go and strike and close R300 in order for them to come and visit the site themselves because they were bringing water twice a week, once a day. Die stad Kaapstad sê hy werk nou saam met die gemeenskap. Currently we have every single day in the week, Monday to Friday, we have the water tanker that services the site 7,000 litres every time, 3 to 5 times per day. We also have about 160 toilets on site, so these includes container toilets. We've increased that capacity by additional 60 container toilets. It will be delivered in the coming week or two. PRASA is op die uitkyk vir nog grond om die oorblywende besetters te hervestig. Die skerp stygings in inflasie in Februarie wek vrese dat die hoë lewenskoste langer sal duur. Die inflasiekoers het tot 5,6% gestyg. Dit is die tweede agtereenvolgende styging nadat dit van 5,1% in Desember verlede jaar tot 5,4% in Januarie geklim het. Kenners meen, die hoë rentekoers sal dus nie gou verlaag nie. Die groot sondaars is die koste van behuising, nutsdienste soos elektrisiteit en water, diverse goedere en dienste, kospryse en vervoer. Kosprysinflasie het wel gedaal van 7,2% in Januarie tot 6,1% in Februarie. Going forward, we think inflation could settle at 5.5% in March, but we'll still have meaningful month-on-month pressure, which will be driven by your survey outcomes on education, for example, your first quarter outcomes for housing, and we also remain concerned about food inflation going towards the middle of the year, especially given the adverse weather patterns and how that has affected crop estimates. We think that the MPC is probably going to continue to flag this upside risk to inflation, but we think that interest rates will remain unchanged at the upcoming meeting. Die Bureau vir Ekonomiese Navorsing verwag dat salarisverhogings op sowat 5% te staan sal kom. Intussen het die regering 'n verhoging van 4,7% vir staatsdiensamptenare aangekondig. En nou 'n kykie na die markaanwysers soos om 5:00 vanmiddag. Net hierna die sportnuus van die dag, bly ingeskakel.
voormalige uitvoerende lede van die Suid-Afrikaanse Sokkervereniging het 'n prentjie geskets van 'n wanfunksionele instelling wat in duie gestort het weens 'n gebrek aan leierskap. Dit het aan die lig gekom by 'n media-inligtingssessie wat burgerregteorganisasies, politieke partye en 'n voormalige SAFA bestuurshoof, Leslie Sidibe, bygewoon het. Dit nadat SAFA 'n lewenslange verbod op 'n voormalige visiepresident, Ria Ledwaba, na 2 weke opgehef het. SAFA het op 6 Maart 'n brief aan Ledwaba geskryf waarin die vereniging haar lewenslank uit alle sokkerverwante bedrywighede skop. Maar op 19 Maart het hulle tot ander insigte gekom. Voormalige sokkeramptenare beskuldig SAFA daarvan dat hy nie sy eie grondwet eerbiedig nie. We regret having sent you the letter dated the 6th of March, which is hereby withdrawn. Well, ordinarily you would clap and celebrate that. But this is actually, it just shows how tragic and how desperate the situation is within our football. That the center is not holding. That we have a national association that is in absolute chaos. This is a demonstration of an organization that has collapsed completely. They don't know what they are doing. I don't even believe that this decision for persona non grata was taken by the NEC. I don't believe that. Pogings om kommentaar van SAFA te kry het misluk. Die Bafana afrigter Hugo Broos verwag dat sy spelers slaggereed sal wees vir die 2 vriendskaplike wedstryde in Algerië ondanks vlugflouheid. Bafana pak Andorra donderdag en die Algeryne volgende Dinsdag in die loodsprojek van FIFA se internasionale tussenkonfederasie reeks. Hoewel die spelers om uiteenlopende redes in 2 groepe lang vlugte moes onderneem, het Broos vertroue in hulle veerkragtigheid. Traveling in Africa is very difficult, and I know that. But I think maybe we can prepare better. We have to look for in the future to prepare those things much better than we did maybe now for this trip to Algeria. Soortgelyke FIFA-reekse vind in Azerbaijan, Saudi-Arabië en Sri Lanka plaas. Die projek gee die sogenaamde kleiner sokkerlande die geleentheid om hulle kragte teen lande van ander konfederasies te meet. Intussen hou Broos die deur oop vir die doelskieter Lyle Foster wat vir die Engelse Premier Liga klub uitdraf. Foster was weens geestesgesondheidskwessies onbeskikbaar vir die AFCON toernooi. Volgens sy klub het hy ook onlangs 'n operasie ondergaan vir 'n besering wat hy opgedoen het. Die kragmetings in Algerië dien as voorbereiding vir Bafana se wêreldbeker kwalifikasiewedstryde teen Nigerië en Zimbabwe in Junie. Die konstruksie van die eerste nasie erfenis en media sentrum vir die Khoi en die San mense het uiteindelik in Observatory Kaapstad afgeskop. Die doel is om die ontwikkeling van die eerste nasies se erfenis te erken, te vier en te bewaar. Dit is die bouterrein by die Riverlands ontwikkeling tussen Liesbeek Parkweg en Liesbeek Rivier in Observatory. Die multimiljoen rand Eerste Nasies Erfenis en Media Sentrum vir die Khoi en San mense. Dit sal 'n opvoedkundige fasiliteit vir die oordrag van Khoi en San tale, tradisionele kennis en 'n media sentrum wees. Dit sal ook dien as 'n plek vir plaaslike en internasionale inheemse volkskonferensies. Hier kan ons in 'n besondere manier ons geskiedenis wat vir jare lank onder matte betrap is, in hoeke geskuif is. Hier kan hy in die openbaar gebring word. Owerhede in die Weskaap sê dit is 'n nalatenskapprojek wat sal dien as 'n permanente baken van restaurasie vir toekomstige Khoi en San generasies. Hierdie is 'n plek vir erkenning, 'n emosionele plek, 'n plek van stories, om stories te vertel, 'n plek van mense se vorentoe dink en praat, maar ook 'n plek om daai erkenning van
van die verlede en alles kom bymekaar by een plek. Hierdie is eintlik 'n ongelooflike belangrike dag, want hierdie sentrum, as dit nou klaar gebou is in so by 8-9 maande se tyd, gaan die enigste gebou sentrum in die land en natuurlik in die wêreld wat op sy eie staan vir die kultuur en geskiedenis van die Khoisan mense. Die nuutgeboude Eerste Nasies Erfenis en Media Sentrum vir die Khoi en die San mense sal na verwagting binne die volgende 10 maande voltooi wees. En is dan al vir vanaand, tot môre aand, totsiens. Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Vir vandag sien ons 'n 30% kans vir reën. Dit strek vanaf die Noord-Kaap, Noordwes en dan die noordoostelike dele van die land. Baie mooi weer langs die Weskus en dan sien ons ook andersins dit is bewolk in die res van die land. Vir môre daal temperature in die noordoostelike dele van die land. Ons sien 'n 60% kans vir reën. Dan sien ons baie mooi weer langs die Wes, Suid en dan ook langs die dele van die Ooskus. Andersins 'n 30% kans vir reën in die res van die land. Dan is daar 'n geel vlak 2 waarskuwing vir vannag vir ewige donderbuie in dele van Limpopo, dele van Gauteng, Mpumalanga en dan KwaZulu-Natal. Vir môre is dit dieselfde waarskuwing, maar dit strek tot en met Noordwes en dan ook die Vrystaat. Daar is ook 'n brandgevaar waarskuwing uitgereik vir toestande bevorderlik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in dele van die Noord-Kaap en dan ook in die Wes-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Verspreide buie en donderbuie in Gauteng, Bronkhorstspruit 1526 en dan Carletonville 1428. In Limpopo enkele buie en donderbuie in die provinsie, Polokwane 1925, Phalaborwa bereik 'n maksimum van 30 en Lephalale 'n maksimum van 31. In Mpumalanga, Secunda 'n maksimum van 27, Mbombela 2022 en Skukuza bereik 'n maksimum van 29. KwaZulu-Natal enkele buie en donderbuie, Durban 22-25 en dan Vryheid het 'n maksimum van 23. In die Oos-Kaap nat in gedeeltes van die provinsie, Graaff-Reinet 1836 en dan Mthatha 1629. In die Wes-Kaap sonnig met ligte reën wat verwag word langs die kus, Worcester 'n maksimum van 39 en dan George 1930. In die Noord-Kaap reën word verwag in gedeeltes. Ons sien Kroeman het 'n maksimum van 31, Kalvinia 1736 en dan Sutherland het 'n minimum van 12. In die Vrystaat verspreide buie en donderbuie, Bloemfontein 1627, Bethlehem maksimum van 22 en dan Botawil 1729. Ten slotte Noordwes, verspreide buie en donderbuie, Lichtenburg en Ottosdal albei 'n minimum van 16 en 'n maksimum van 29. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.